Kamera-aansigte in Revit bied perspektiefweergawe van 'n model wat ontwerpers in staat stel om ruimtes effektief te visualiseer. Die bemeestering van hierdie funksie is noodsaaklik vir die aanbieding van ontwerpkonsepte. Kies kamera-instrument. Kry toegang tot die kamera-instrument vanaf die aansigoortjie. Definieer kameraligging. Klik om die kamera in die verlangde ligging te plaas en bepaal die standpunt. Pas kamerahoek aan, verander die kamerahoek en gesigsveld in die eienskappe nutsbalk vir die verlangde raamwerk. Skep 3D aansig, maak die kamera aansig oop om die perspektiefweergawe van die model te sien. Verbeter aansig met weergawe-instellings, pas weergawe-instellings aan om die visuele kwaliteit van die kamera aansig te verbeter. Stoor kamera aansig, stoor die kamera aansig vir toekomstige verwysing en aanbiedings. Byvoorbeeld, 'n ontwerper kan 'n kamera aansig om die binnekant van 'n voorportaalruimte met meubels en beligting te vertoon. Die skep en wysiging van kamera-aansigte in Revit is noodsaaklik vir effektiewe ontwerppresentasies. Hierdie vaardigheid verbeter die vermoë om ruimtelike konsepte visueel oor te dra.